Ons almagtige Vader, Papa God, dankie dat ons vanmiddag so by mekaar kan wees. Dankie vir die liefde. Dankie vir die goedheid, Abba. Abba, U is in beheer van alles. En Abba, ons gee onsself oor as lewende offers. Ons wil vra asseblief, Abba, leer ons. Ons voel partykeer so minderwaardig, want ons voel ons is nie toegerus om uit te gaan en evangelie te gaan verkondig. Ons weet nie hoe om daardie mense te hanteer wat ons aanval en wat sommer begin skel en vloek, en ons is bietjie skrikkerig, Abba, want wat as hulle ons vra en ons weet nie. En dan leer ons nou soos vanoggend, Abba, as ons net ons hand opsteek vir diensbaarheid, as ons net bereid is, in die proses sal U ons leer. U sal ons toerus en U sal ons leer, en dis wie U is. U genade is so groot, U gooi ons nie in die diepkant in en draai rug op ons en loop weg nie. Nee, U oë is op ons, U gee ons vlerkies, U kyk vir ons om te swem, al is ons soms, voel het uit ons, waar ons voete nie meer die grond kan raak. Jy soos 'n arend wat haar kykens vat en om te leer vlieg, en vlieg sy hoog, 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 en dan los sy, en dan spartel daardie klein arendjie, en spartel en kry net die gevlieg, en net wanneer sy wil moed opgee, dan kom mama arend en vlieg so onder haar in, vang haar op en vat haar weer op, tot sy op die plekkie kom waar sy kan vlieg. En so wil ons vir U vra, Abba, dat U ons vlerke sal uitsprei, dat U ons sal leer om te vlieg. Maar Abba, ons wil nêrens gaan as U nie saam met ons is nie. Ons wil net doen wat U behaag vir U koninkryk. Dankie dat ons vanmiddag so by mekaar kan wees op hierdie Sabbat, en waar ons regtig behoefte het, Abba, om te leer oor evangelisasie, om te leer om daardie gebrokenis, U hart te leer oor daardie kinders wat in die varkhokke sit. En daarom wil ons net U stem gehoorsaam, want as ons na daai kind toe gaan wat in die varkhok is, wat daar wil bly, dan is dit teenstrydig. U sal ons stuur wanneer iemand vasgevang is onder 'n trekker wat uitroep na U, en daar wil ons diensbaar wees, daar wil ons gaan, ons wil U so gehoorsaam wees. En gaan wanneer U ons roep. Dankie vir U liefde, dankie Abba vir U goedheid. Vader, U is 'n awesome God. En Vader, ons wil net vir U hierdie aanbidding bring en mag dit vir U soetgeur wees. Ek bid dit in Yeshua se naam. Amen. Amen. So, so 'n paar weke terug moes ons die deure toemaak, want dit was koud in die heaters, almal het gesit by die heaters. Nou raak dit beter, nê? Nou raak dit beter. So, ons het laasweek gekyk oor hoe belangrik dit is. Daar's gebroke persone daar buite, daar's mense in varkhokke wat van varkos lewe, en hoe Abba geduldig is, nê? Abba, Yeshua vertel hy die gelykenisse, en dan sê hy van die verlore skaapie wat daar buite is, en hoe Yeshua gekom het en daardie een gaan haal het, daai een 99 agtergelaat het en een gaan haal het. En dan die volgende gelykenis wat hy vertel is van die, is eintlik saam, maar dis 3 stories in een, van die 10 muntstukke, en hoe een muntstuk weggaan, en hoe ons weet dit is Heilige Gees, want dit is hierdie vrou wat hierdie muntstuk soek tot sy hom kry. En dan die derde een is hierdie verlore seun, en hoe Abba nie gaan om die seun te gaan haal nie. Jy weet hoekom het Abba nie die verlore seun gaan haal nie? Hy moes kies om self terug te kom huis toe, want jy kan iemand gaan haal, maar as sy hart nie regtig wil terugkom nie, daarom wag Abba, en so wag Abba op baie wat moet huis toe kom. En as jy vandag hierdie kyk of hier is en jy voel verlore, is dit Abba wat, hy wag vir jou. Jy sien, baie keer sê mense, ek het so lank gewag vir Abba op 'n antwoord. Weet jy hoe lank wag Abba? Vir jou, want ons het eers die pad byste geraak weens sonde, en hy het vir ons Yeshua gestuur sodat ons kom terugkeer, en nou het ons 'n pad wat ons saam met hom stap. So daar's baie mense, Abba se hart is dat ons sy kinders moet bring na sy teenwoordigheid toe. Ons het gesien hoe dit vir Abba belangrik is dat ons sy kinders daar wat daar buite is, wat verwerp voel, wat gebroken is, wat seer het, wat hulle antwoorde in alkohol, drugs, vriende, wêreldse mense, wêreldse dinge, geld soek. Jy kan paar minute by iemand sit, en dan kan jy baie vinnig agterkom
wat is op je hart? Want hoe weet jy dit? Hoe weet jy wat is op je hart? Waarvan die hart van vol is, loop die mond oor. En dit vat nie lang om by iemand te sit om hulle seer te ervaar nie. En die probleem is, daar is niemand wat gaan luister nie. Daar is nie. Die beroep wat nou lekker floreer, is berading en sielkundig is. Want hulle luister. Hulle luister na jou probleme. Hulle word betaal per uur om te luister na jou probleme. Maar waar is die disciples wat so gaan? Yeshua was nooit te besig om te luister. Hy het gestop vir Bartimeus wat langs die pad geskree het. Hy het gestop by die bad van Bethesda, by die man wat 38 jaar daar gelê het. Yeshua het gestop en net so, mag my en jou lewe nie te besig wees as Heilige Gees ons stuur na mense wat gebroke is nie. En wat ons kan doen is, die vyand wil ons altyd laat voel, maar jy is nie toegerus om iemand te gaan red nie. Ek wil vir jou die realiteit bring vandag, jy gaan nooit toegerus wees om iemand te red nie, want jy kan hom nie red nie. Yeshua red hom. Dis deur Yeshua se wonde, is Yeshua, is Heilige Gees wat jou lei en daar na daai persoon toe stuur. Dis hoekom Yeshua sê, skud julle voete af en beweeg aan as iemand nie wil, as hulle nie daai vrede ontvang nie. En ons gaan kyk daarna. Maar ek wil vandag met julle 'n storie deel oor iemand wat 'n ontmoeting met Yeshua gehad het, wat lekker diep in die wêreld was, wat geld nagejaag het en sovoorts. En toe hy in die oë van Yeshua kyk, toe verander sy hele lewe. En dit is sekerlik een van die mooiste stories vir my, daar's baie mooie stories in die evangelies, maar hierdie gebeurtenis is amazing. Die oomblik wat ons 'n ware ontmoeting het met die Seun van God, verander ons. En wil ons met alles in ons beskikbaar wees, ons wil hom volg en ons wil sy diensknegg wees en so ook sy dienaar wees. Dit is wat ons nou in die manneoggende ook leer, is dit is wat met Paulus gebeur het. Daar was 'n hele transformasie wat plaasgevind het. En so kan jy sien of jy regtig waar wedergebore is of nie. Maar 'n ware ontmoeting met Yeshua is nie iets wat jy binne in jou kan hou nie. So jy sien dat mense, as iemand Yeshua regtig waarlik aanvaar het, dan sien jy dat daar's transformasie, daar's dinge wat gebeur. En ek en jy kan nie daai doen nie. So eintlik al wat ons moet doen is as evangelisasie, is om te gehoorsaam die stem wat ons stuur, wat sê wat hy sê, en net daardie persoon nooi die teenwoordigheid, sy hand in Yeshua se hand te gaan sit. Jy wil die wêreld vertel van Yeshua, en dit is iets wat hier in jou brand, en ons weet, Openbaring 12 vers 11 sê, dis deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis wat ons die vyand oorwin. Partykeer sit mense so vas in slawerny en situasies. Ek is so opgewonde. Ons het hierdie meester rentmeester het ons klaar gemaak en vir 19 weke en nou is ons besig om met 'n tyd rekord en nou is dit asof Abba net nog meer download. Dis soos 'n wow. So ons is besig om met 'n tyd rekord en dit gaan binnekort beskikbaar wees. As ek en jy gaan, mense sit so, hoekom ek het nou gesê, dis, baie mense sit so vas, nee, dis asof die vyand hulle vas grendel met sy hande, met sy klauwe, en hulle so versmoor, weens finansies, en ek weet, die oomblik, as ons net praat oor moedeloosheid op die internet en so, is dat dadelik, sommer weekliks, mense wat sê, asseblief bid vir my, kan jy dink, ons begin praat oor hierdie klauwe van die vyand wat mense versmoor weens finansiële skuld, wat gaan dan gebeur? En Abba roep ons om daardie mense wat vas is in slawerny uit te gaan haal. So wat gaan ons doen? Gaan ons oorgaan in aksie? Gaan ons reageer? So die vraag is, na my en jou ontmoeting met Yeshua, kan jy onthou het jou lewe verander? Want as jy regtig tot wedergeboorte gekom het, dan verander jou lewe. Dit is soos dieselfde is die dag toe ek getrou het. Die dag toe ek getrou het, verander alles. Ek sê my een vriend, hy sê, Marika, toe nie op my kop begin sit nie, as sy op jou kop sit, dan moet sy net baie ongemaklik sit. Maar my hele lewe, ek ken haar in alles, ons praat oor alles, ons deel alles, of ek deel alles van my, myne word hare. Ja.
Maar na my en jou ontmoeting met Yeshua het ons lewens verander en net so is dit, hy gaan saam met ons oral, jy borrel oor en jy kan nie, you can't keep it in. En dit is wat gebeur en brand dit nog so binne in jou, dat jy daar buite wil gaan en vir mense wil daarvan vertel, wil jy vertel van Yeshua, want jou confidence kry jy, hoe meer jy tyd by Yeshua spandeer, hoe meer jy tyd by hom spandeer, hoe makliker is het om oor hom te praat, hoe makliker is het om oor net te getuig, en is deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuig, wat is die vijand oorwin. Nou daar was so 'n man wat reg diep in die wêreld was, en sy naam was Matteus. Nou, ek hou van hierdie, wat is hierdie? Hierdie Chosen, hierdie karakter wat hulle gekies het vir Matteus daar binne. Ek hou nogal daarvan, het geef jou net so perspektief, maar dit is maar net een story. Maar Matteus was een van daardie ouens wat waarlik evangelist was, en hy het tot die besef gekom, dit is nie hy wat op 'n geestelike pedestal staan, wat nou alles bereik het nie. Al wat hy besef het, is evangelisasie, is om iemand wat gebroke is en siek is, soos wat hy gebroke en seer en siek was, te bring in die teenwoordigheid van die koning. Dis al. Jy sien, Yeshua het vir Matteus gesien, en Matteus 9 vers 9 sê, en toe Yeshua daarvandaan verder gaan, sien hy 'n man met die naam van Matteus by die tolhuis sit. Nou, hierdie ouens het nie, hulle het nie 'n lekker lewe gehad nie, hulle het met bedrog en dinge het hulle omgegaan, en dit was deel van hulle lewe, geld en die dinge van hierdie wêreld, lekker vet in Egipte, dit was hulle lewe. En ek dink meeste van ons is oortuig, dat Abba Vader kyk na ons toe, maar dit is vir ons, in ons mentally natuurlik, is dit onverstaanbaar. Dis partykeer ons verstaan dit nie, want ons sien hom nie. Nee. En Abba Vader is El Roi, God wat sien. En Abba Vader kyk vir jou, hy weet, want hy weet wat is die diepste seer binnen jou, hy weet wat is die geheimenisse binnen jou, hy weet daardie dinge, hy weet. Nou, ek het al gesê, maar toe my seentjies 3 tot 4 jaar oud was, en hulle hande voor hulle oë gesit het, het hulle gedink, niemand kan hulle sien nie. Hulle het hulle oë toegemaak en gedink, niemand kan hulle sien nie. En dis wat ons doen. Hulle het gedink, hulle het self verdwyn, of is so gekamoufleer, dat ek hulle nie kan sien as hulle oë toe hou nie. En is dit nie wat ons ook partykeer dink van Abba Vader nie? Yeshua het van Matteus gesien in 'n skare wat desperaat op soek was na sy aandag, en net so sien Yeshua nog steeds, Heilige Gees sien nog steeds mense wat desperaat op soek is na 'n verlosser, wat desperaat op soek is om terug te kom huis toe, en so sal Heilige Gees dan iemand wat bereidwillig is stuur om vir daardie persoon Yeshua se hande en voete te wees, en daarom is ons 'n liggaam. Maar die vraag is, hoekom het Yeshua van Matteus gesien? Ek dink regtig nie, Yeshua het Matteus toevallig raak geloop nie. En net so, glo ek ook net, as Abba iemand op jou pad stuur, dit gebeur toevallig nie. Yeshua was nie op soek na 'n tollenaar nie, nee, Yeshua was op soek na 'n seun van Abba Vader, wat wil huis toe gaan. En hier leer ons hoe Yeshua gekyk het na ander, en net so moet ek en jy as evangeliste kyk. Jy sien, Abba Vader het ook nie net 'n toevallige ontmoeting met my en jou gehad nie. Hy wag vir my en jou om huis toe te kom. Hy wag vir my en jou om huis toe te kom. En Yeshua het aarde toe gekom om my en jou te red. Yeshua het vir Matteus gesien, want Yeshua was op soek na hom. En Yeshua sê vir hom in Matteus 9 vers 9, volg my. En Matteus het opgestaan en Yeshua gevolg. Jy sien, wanneer ek en jy, wanneer Heilige Gees ons uitstuur na iemand toe, hoef ons net daardie persoon se hand in Yeshua se hand te sit, of daardie persoon Yeshua se stem te laat hoor. Dit is al wat ons hoef te doen. So as jy bereid is, as jy jouself as diensbaar sal verklaar, sal Heilige Gees vir jou stuur om partykeer 'n paar kilos te ry,
na 'n plekkie toe wat jy nog nooit eers voorheen was nie, en Heilige Gees gaan vir jou so sê, daar sit 'n ou en hy gaan iets op in sy hand hê, die een met die boek in sy hand. Heilige Gees gaan vir jou daai goeders wys en dan gaan jy so intoe ry en dan daar is die een met die boek in die hand. En dan gaan Abba vir jou sê, gaan sê net daai persoon is op soek na my, gaan sê vir hom ek hoor hom. Ek het jou gestuur. Ek hoor jou. En dit is hoe Abba werk. Maar die probleem is, ons is te besig in ons eie wêreld, ons is te besig met ons eie dinge, dat ons nie daardie instrumente in Abba Vader se hande sal wees nie. Want nou wat sal gebeur is, ek en jy is op pad skool toe of op pad werk toe, en nou sê Heilige Gees, hoor jy, daar is ons sit langs die pad, stop by daai persoon, sê vir hom, Abba hoor jou en Abba het jou lief, en hy weet, jy gaan deur terrible goeders vandag. Nee, maar jy sê, Abba, ek kan nie nou daar stop, die kinders by die skool kom en al hierdie dinge, en ons stel hierdie, nee, Yeshua stop by Matteus en Matteus reageer op Yeshua se roeping wat waar Yeshua vir Matteus sê volg my. En op hierdie stadium toe Yeshua van Matteus roep was daar alreeds 4 ander disippels wat Yeshua gevolg het wat hy vir hulle gesê het volg my. Petrus, Andreas, Jakobus en Johannes. So die eerste 4 disippels was vissermanne en daai tyd was die vissermanne die mees algemeenste werk. Dit was 'n algemene werk. Waar as jy reg langs die see van Galilea gebly het. Vissermanne daardie tyd was hulle was sosiaal onbekwaam. En as jy niks anders kon doen nie, kon jy ten minste visvang. En dis die eerste 4 mense wat Yeshua kies om hom te volg. En dit is net wat ons hieruit kan leer is dat Yeshua soek nie van my en jou om hoog geleer te wees en om al die stappe van evangelisasie so uit die ons kan regtig net eenvoudig wees en net doen wat hy sê. Wat hierdie 4 manne wat Yeshua gekies het as vissermanne nie verstaan het nie is dat hulle roeping was baie baie groter as hulle beroep. Toe roep Yeshua ook vir Matteus om hom te volg. Nou Matteus was 'n tollenaar. Tollenaars, hulle was bekend as van die mees korrupte heidene en sondaars. Met ander woorde, Yeshua roep die sosiaal onbekwame, hy roep die wat moreel bankrot is, om vissers van mense te word. En net so kan hy my en jou oprig en ons roep om vissers van mense te word. Met ander woorde, daar is geen een wat te onbekwaam is of soveel verkeerd gedoen het, dat Yeshua hom sal vra om waarlike disipel vir evangelist te wees wat ander wat gebroken is te gaan haal nie. Nou Matteus hoef nie Yeshua te gevolg het nie, hy het 'n keuse gehad, hy kon gebly het net daar waar hy was in sy tolhuis. Hy kon daar gebly het, maar Matteus was nie verplig nie, nee. Matteus het self besluit en het alles net gelos en het Yeshua gevolg. En dis verstommend, nee. Dis sekerlik, ek het dit beleef in my lewe en ek het dit vir Marika al paar keer gesê en ek dink ek vir Dylan so, daar's vir my niks lekkerder in die lewe. Daar's nie 'n belegging of 'n ding om net op Heilige Gees te gehoorsaam en jou te stuur en daai persoon sê maar Abba het jou gestuur. Abba het jou gestuur. Daar's vir my niks lekker nie want ek het dit vanoggend vir Abba gevra. Ek het vanoggend vir Abba hierdie en daar's nie meer wat dit is amazing. So daar's vervulling in die roeping wat jy het. Die vraag is hoekom sien so baie mense dit om Yeshua te volg as 'n godsdienstige verpligting? Wat sal gebeur as ons ophou sien om Yeshua te volg of om diensbaar te wees in sy koninkryk as 'n evangelie? Wat as ons kies om dit nie te sien as 'n godsdienstige verpligting nie, maar liefde vir my koning. 'n Geleentheid wat ek het om my koning te eer. En wat sal dit nie doen aan ons verhouding met hom nie? Want jy sien, Yeshua het aarde toe gekom, hy het mens geword, hy het my en jou oordeel op hom gevat en met sy bloed betaal, want dit was my loon,
sodat ek en jy daagliks saam met hom hand aan hand kan wandel in 'n diep intieme verhouding vir ewig. En dalk sê jy, maar ek sien nie om Yeshua te volg as 'n godsdienstige verpligting nie. Vraag is dan, het jy intieme verhouding met hom? As jy nie 'n intieme verhouding met hom, met Abba Vader het nie, al wat jy dan het is 'n godsdienstige verpligting teenoor Abba Vader. En evangelisasie is nie 'n godsdienstige verpligting nie. Dis 'n hart wat hier brand vir die hart van Abba, vir gebrokenes, seer, die wat verlore is. As jy intiem saam met hom wandel, gaan jy sy hart ontvang. En dan het jy 'n hart van Abba vir daardie gebrokenes. Jy sien Matteus, hy het 'n ontmoeting met Yeshua, hy los alles en kies om Yeshua te volg. En wat as ek en jy Yeshua se hande en voete is en jy gaan na 'n persoon toe en daardie hele persoon verander net sy hy los alles net daar en hy sê nie, maar ek gaan nou Yeshua volg. Ek dink jy gaan vir jou boeglam skrik en jy gedink nou gaan hierdie persoon dink ek gaan nou nog vir hom sorg ook, nê? Nee, ek en jy hoef net die hande en die voete te wees. Yeshua sal met hom praat en wat die amazingste is jy gaan in daardie hele situasie so Abba Vader se teenwoordigheid ervaar, en dis hoekom ek dit baie keer sê, jy gaan uit om te bedien, op 'n stem van Heilige Gees wat jou uitstuur om te bedien, maar dan bedien Abba jou, want jy, hier, kyk wat het hier gebeur. Jy sien, sou die ander vier disippels, Petrus, Jakobus, Johannes en Andreas besluit het om Yeshua nie meer te volg nie, hulle kon weer teruggegaan het om te gaan visvang. Maar nie noodwendig Matteus nie. Hy kon nie teruggaan en 'n tollenaar wees nie. Want jy sien hoe 'n tollenaar geld gemaak het was deur mense te veel te laat betaal het. Hulle het mense ingedoen. Matteus het besluit om sy verkeerde weë, die manier hoe hy gewerk het, te los om Yeshua te volg. En die vraag is, hoekom sal 'n man sy werk en die manier hoe hy besigheid doen, net daar los en Yeshua volg? Ek kry dit baie kere in die bediening waar ek met mense te doen het en ek het dit nou onlangs weer gehad van 'n vroukie wat my die Kaap uit gebel het en vir my gesê het sy gaan nou vir haar baas 'n brief gee waar sy vir haar baas gaan sê sy gaan bedank. Ek sê hoekom? Sy sê want ek weet Abba het my geroep om ek kan nie meer werk op die Sabbat nie. Ek sê okay. Nou vraag sy vir my, is dit die regte ding om te doen? Nou is my gevoel dadelik, die eerste ding is, as ek nou sê ja, en Abba gee nie van voorsiening, gaan sy sê, wat was my skuld? Want ek het gesê, ek het daar die toestemming gegee. Nee, is dit nie hoe dit werk nie, is dit nie hoe die natuurlike in ons werk nie, want nou, Yeshua sê met hom volg, en jy moet dinge doen soos wat hy jou lei. Nee, as jy dit op jou hart het, en Abba het op jou hart gesit om dit te doen, that's the right thing to do, dan doen jy dit, en dan moet jy vertrou, Abba Vader sal voorsien, en ek gaan saam met jou bid, en ek weet jou, Abba, ek kan jou waarborg, gaan jou weet nie, ek gaan jou waarborg, Abba Vader gaan vir jou voorsien, en as dit op my hart sit om jou te help, dan sal ek jou ook help. So kan het wees, dat toe Yeshua opgeloop het na Matteus, en om in sy oog gekyk het, het Matteus Abba Vader se hart gesien. Matteus het van aangesig tot aangesig gekom met I am. Matteus het die eerste keer liefde gesien. Hy het in liefde self vasgekyk en as ek en jy as evangelis, as ons kan hoe onbekwaam wees, ons kan hoe maak nie saak wat nie, gaan daardie persoon Yeshua, Abba Vader se liefde in my en jou raak sien. Matteus het Yeshua se oog gesien wat brand en het besef hy kan nie meer hier bly nie. Hy moet deel word en hy moet die wêreld vertel van dit wat daardie dag gebeur het en wat hy gesien het. En so stuur Abba baie kere ons na iemand toe wat 'n groot invloed het op baie ander mense. En ons besef dit nie, ons besef nie. Ons dink ons is nou te besig om hierdie een persoon te gaan help, net soos wat Filippus te kon besig gewees het in Samaria, toe Heilige Gees vir hom gesê het, gaan na Gaza toe, want die persoon wat jy daar gaan bid net vir hom. Maar Filippus kon sê, maar hier's baie ander hier in Samaria.
Hier's baie mense wat ons hiervoor kom. Hoekom moet ek al die pad Gaza toe gaan? Ek dink is 120 km ver. Te voet. Wat hy moes gegaan het om hierdie man op 'n ossewa te kry wat besig is om Jesaja 53 te lees. Daardie man, soos geleerde sê, het die evangelie Afrika toe gebring. Ons besef nie partykeer daardie een persoon waartoe Yeshua ons stuur is maak so groot deur oop vir soveel ander nie. En daarom wil ons nie een oomblik uitmis wanneer Heilige Gees vir ons stuur nie. Ons kan nooit ooit oordeel, al is dit vir een verlore skaap het Yeshua gegaan het 99 agtergelaat. Jy sien, Matteus was dalk 'n tollenaar in die oë van die wêreld, maar Abba Vader het hom gesien as sy kosbare seun en dit is hoe ons ook kyk na mense. As ons Abba Vader ons stuur, dan sien ons dalk mense wat brandarm is, ons sien mense wat gebroken is, ons sien mense wat rarig die rowwe deel van hierdie wêreld gekry het. Maar as Abba na hom kyk, dan kyk hy na my kind. Hy kyk na sy kind. So Yeshua het na Matteus gekyk en hy het na Matteus gekyk en hom gesien as a gift of Yahweh. En dis wat Matteus se naam beteken. A gift of Yahweh. Die vraag is, voel jy dalk onbekwaam en onbemagtig soos Matteus? Dalk het Abba Vader, het jy so ontmoeting gehad met Yeshua en nou is jy in Matteus se skoene, want jy voel, jy was so diep in die wêreld, jy was 'n tollenaar en jy is onbekwaam, jy is onbemagtig. Jy voel ontoegerus. Jy voel, ek is nie waardig om met mense te gaan praat oor Yeshua of om hierdie evangelist te wees. Jy voel selfs bietjie bang om jou ontmoeting met Yeshua te deel met ander, want hulle gaan dalk vir jou lag. En ons weet, Openbaring 12 vers 11 sê, is deur die bloed van die lam en nie deur die woord van die getuienis wat ons die vyand oorwin. Met ander woorde, die vyand word oorwin deur die bloed van die lam. Dit het Yeshua klaar gedoen. Dis klaar gedoen. Al wat ek en jy nog moet doen is die oorwinning behaal deur ons getuienis, die woord van ons getuienis met ander te deel. So as jy tans voel, ek kry baie keer mense wat vir my sê, yes, maar die vyand val my nou aan. Dan sê ek maar, hoekom oorwin jy hom nie? Hoe oorwin ek hom? Bloed van die lam en deur die woord van jou getuienis. So is ek en jy besig om die vyand te oorwin met ons getuienis, is ons besig om die vyand te verslaan met ons moedings en om daardie liefde van Yeshua te toon vir ander. Die ontmoeting van Matteus het met Yeshua, die lig van hierdie wêreld, het alles aan Matteus verander. Soveel so dat hy alles net daar gelos het en Yeshua gevolg het. En dit kan jy ook te wagte wees as die Heilige Gees jou stuur om na iemand toe te gaan, kan jy te wagte wees dat daar's 'n totale transformasie wat gaan plaasvind. Jy gaan wonder maar hoe dit nou gebeur. Dis nie jy nie. Dis wat ons koning doen. Al wat hy vra is net 'n instrument om te gaan. So hierdie ontmoeting met Yeshua het ook ander gevolge gehad. Dit het veroorsaak dat Matteus se vriende Yeshua ontmoet het. Jy sien, daar is 'n strategie wat ek en jy by Matteus kan leer om vir die wêreld van Yeshua te vertel. As jy 'n aangesig tot aangesig ontmoeting gehad het en jy hom in sy oë gekyk het en dalk voel jy is nou 'n volger van Yeshua al vir 3, 4, 5, dalk 10 jaar, maar jy het tog nie regtig mense in jou lewe en jou nabyheid of mense waar Heilige Gees jou gestuur het na die koninkryk gewen nie. Jy het nog nie skatte in die hemel nie. Daar's 3 strategieë wat Matteus gevolg het wat ek en jou ook kan volg om skatte in die hemel te kry. Om vir ander van Yeshua te vertel. Jy weet, ek en Dylan is in die versekeringsbedryf en vir 20 jaar het ek vir mense vertel hoe kan hulle, as hulle R500 spaar per maand, na 12 maande, 'n jaar, na 20 jaar, dit is die rente wat hulle kry, dit is wat hulle verwag en dit is die inkomste wat hulle kan verdien op daardie aftreeaniteit as hulle dit so iets sou wou doen.
maar nou brand my lewe meer dat om vir jou te sê dat as jy sekere strategieë volg wat die Bybel vir ons sê, het jy skatte in die hemel wat baie baie meer beteken as die geldeenheid in hierdie kortstondige tydjie wat ons het op aarde nie. Ek het vir jou groter belegging, 'n baie baie belangriker belegging as dit wat die wêreld vir jou wil verkoop. Yeshua het vir ons, let wel, dit gaan jou kos, daai belegging. Dit gaan jou kos en jy gaan moet tyd spandeer dagliks, day and night, saam met die koning. So daar is drie strategieë wat Matteus gevolg het en wat ek en jou ook kan volg om vir ander van Yeshua te vertel. Yeshua het vir ons 'n opdrag gegee in Matteus 28, gaan dan heen, maak disippels van die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles wat ek julle beveel het te onderhou. Die vraag is, is ons besig om disippels vir Abba Vader se koninkryk te maak? So, ons moet nie net gaan en iemand gaan kry van die straat af of waantoe Heilige Gees ons lei. Dit hoef eers van die straat af te wees nie, by die werk, waar ook al, om iemand te gaan kry, ons moet hom 'n disipel maak. Dis deel van evangelisasie. En is ek en jy besig met Yeshua se opdrag? Of is ons eie lewe en dit wat vir ons lewe bereik net belangriker? Voel jy, jy wil so graag 'n evangelis wees, jy wil so graag 'n disipel van Abba Vader wees en jy wil disipel maak, maar jy weet nie hoe nie, want jy het net nie die kwalifikasies nie, jy het net nie die know-how nie. Nee, dit is wat ons, dit is absoluut wat die vyand vir ons doen, hy laat jou voel, maar jy, Roef, jy is die waardig om nou, om nou na die persoon toe te gaan, en jy, wat gaan jy vir die persoon sê, en wat as hy dit vir jou sê, en wat as hy dit vir jou sê, jy het nie al die tools nie, nee, ek het al die tools, ek ken my koning, ek spandeer elke dag, ek weet wat, waantoe is hy in staat, ek leer van hom. Jy sien, daar is 'n feestmaal wat voorlê. Daar is 'n feestmaal wat voorlê. Ek weet nie, ek sien hoe hulle die tafel klaar voorberei. Ek het nou vroeër in die diens het ek gesê, jy moet net mooi luister, want as jy gaan luister, gaan jy in die gees daar die shofar hoor, want dit gaan aankondig dat daar is 'n feestmaal wat voorberei is. Daar is 'n feestmaal, tafel wat gedek is, wat besig is om voor te berei, en Yeshua gaan binnekort kom om sy bruid te kom haal en na hierdie feestmaal toe te vat. En ek en jy het nog die laaste paar sandjies in die oorlosie glas, het ons nog om mense by die tafel te kry. Ek en jy het nog die laaste oomblikke oor. Want die gees en die bruid roep uit, kom Yeshua, en die vraag is, wat is daar net nog een is? Give me just one more, Lord. Wat is daar nog een is wat ons vandag, môre is te laat dalk? Wat is daar net een is wat ons na hierdie feesmaal toe kan nooi? Wat kan kom aansit aan die tafel saam met die koning van konings? So, die wat Yeshua aangeneem het, gee Abba Vader sekere autoriteit, nee? Hy gee vir ons die Heilige Gees, En as ons Yeshua waarlik, as ons tot wedergebore het, het ons sekere autoriteit en sekere mag. Want Yeshua is die verlosser van hierdie wêreld, maar hy is nie net ons verlosser nie. Hy het ons ook aangeneem, ons deelgemaak om uit te kan roep na Abba Vader as Abba Vader. Ons is kinders, ons is aangeneem. En Yeshua het alle mag en niks van sy mag is beskikbaar tot my as ek hom nie, as ek nie deel is, as ek hom nie waarlik aangeneem en weergebore is nie. So as jy Yeshua aangeneem het, gee hy jou mag om een van sy kinders te word. So vir my om bemagtig te word, as jy waarlik wil toegerus wees, dan moet ek jy moet net glo in Yeshua. Dan moet ek jy net gooi, so daar val die hele vyand se troefkaart om vir my te sê, maar Roef, jy is nie waarig, wat gaan jy vir die persoon sê, as hy nou stuiptrekking skryf, as hy op die grond neerval, ek is absolutely waardig, ek gaan net in Yeshua se naam, dadelik hy Satan, uit hom uitdryf en hom wegjag, klaar, in Yeshua se naam, Yeshua ken my, ek praat elke dag met hom, so vyand staan terug,
Ek gaan nie bang wees om my koning se naam te noem nie. Ek weet, dis deur sy, deur hy wat alle mag het, en omdat ek sy kind is, en omdat ek sy disipel is, het ek die mag om dit te doen. Dit was wat die disipels verwonder het, en ons gaan kyk na toe Yeshua hulle uitgestuur het, en hulle kom terug, toe sê, ja, ons trap op die vijand, en ons doen al die werke, toe sê Yeshua, wow, omdat net as een ding belangriker, dat jou naam opgeskryf is in die boek, voor jy te groot gaan oor die werke wat jy doen, en groter. Ons gaan kyk daarna. Maar vir my, om bemagtig te word, moet ek Yeshua aanneem, ek moet sy disipel wees, en hoe ontvang ek Yeshua? En dit bring my by een ding, en hoekom ek hierdie noem is, want mense gaan jou ook vra, hoe ontvang ek dan nou vir Yeshua? Het iemand al ooit, het jy al ooit iemand gehad wat vir jou een geskenk wil gee? Of het jy al ooit iemand gekry wat jou wil uitvat vir ete, en hy wil betaal, of sy wil betaal, en dan sê hy, nee man, dis nou nie nodig nie. Dan sê die persoon, nee man, ek wil dit rarig graag doen, en dan sê jy, nee man, dis rarig nie nodig nie, ek sal hierdie in kry, nee, dan sit jy nou op die tafel en jy strui, wie gaan my betaal, nee. Dan sê die persoon, asseblief, kan ek jou seën, kan ek asseblief hierdie kry, so wat gebeur as ons ontvang, Want baie keer kom het nou so op 'n punt waar het nou, okay, sjoe, baie dankie, ja, ek sal ontvang. Dink gou mooi oor. Ons onderwerp, ons wil, as ons ontvang. So, hoe ontvang ons Yeshua? Abba Vader sê die hele tyd vir my en jou, ek wil graag vir jou een geskenk gee. Jy sien, jy het baie seer, my kind, ek wil jou graag help, en ek wil graag vir jou iets gee, ek wil jou graag bless, dat jy geseend sal wees, om nasies uit te leen, en self nie hoef te leen nie, ek wil jou seën, as jy my gehoorsaam, ek wil jou seën, dat jy die kop is, nie die staart nie, my kind, ek sien die vijand val jou aan, en daar is nog baie dinge in die duisternis, en jy is so alleen, my dochter, ek wil graag vir jou geskenk gee, en dan sê ek, nee, maar ek is okay, ek sal self hier deurkom, dis nie nodig nie, ek sal dit op my manier doen, nee, net soos wat ons by die restaurant sit, nee, ek sal betaal, Abba sê, ek het vir die antwoorde, ek het vir al die blessings, ek het dit vir jou, en dan sê ons, nee, ek moet nie worry nie, Abba, ek sal nie deurkom, tot ons uiteindelik op 'n dag kom, waar ons sê, okay, Abba, ek kan nou nie anders nie, ek sal ontvang, help my asseblief, ek het die so nodig, Jy sien, wanneer ons ontvang, dan onderwerp ons in Abba Vader se wil. Want hy is 'n God wat gee. So kan ek jou vra, is jy beter om te gee, as om te ontvang? Sommiges, nie hier nie, maar baie mense, hulle love het net om te ontvang. Hulle sal nooit gee nie. Maar baie van ons is so, dat jy, dis vir jou baie gemakkeliker om eerder te gee, as te ontvang. Kan ek vra, is dit so? Dis moeilik soms om te ontvang, is dit nie? Dis makkeliker eerder om ander te help en om te gee, en meeste van ons is beter om te gee as om te ontvang. So ek het hierdie afgelope week het ek hiermee gestoei. Dit is my moeilik om te ontvang. Dis my makkelijk om te gee. Hoor wat leer Abba Vader my? Weet jy hoekom is dit makkeliker om te gee as om te ontvang? Want as jy gee, is jy nog in beheer. As ons gee, kies ons wat ons gaan gee, wanneer ons gaan gee, hoe ons gaan gee, waar ons gaan gee, en vir wie ons gaan gee. Is dit nie? Maar hoor gou, wanneer ons ontvang, is ons nie in beheer nie. En so het Matteus sy lewe vir Yeshua gegee.
En so roep Yeshua vir my en jou as 'n evangelis of as 'n disipel om jou lewe so te gee dat jy dit nie meer beheer nie. Matteus het totaal beheer gegee en Yeshua gevolg. Het jy al 'n geskenk gekry en dan is dit soos in o, dankie. En dan sal ons nog daarby sê en ons bedoel dit, ah, jy moes nie. Jy sien die rede is, as jy gee, as jy in beheer en as jy ontvang, is jy nie meer in beheer nie. En dit is die enigste manier hoe ek en jy Yeshua kan ontvang is soos Matteus, is om jouself te gee en te sê, maar Abba, ek wil nou diensbaar raak in die koninkryk en ek sal net die eenvoudige doen. Ek sal regtig net water moet skink as ek moet water skink soos wat Elisa vir Elia water moes skink het. Ek sal soos Paulus net die geldsak dra vir die disippels. Ek sal net bereid wees. Wat sê Abba Vader? Vir die wat Yeshua ontvang, gee Abba Vader mag om kinders van hom te word. Wanneer jy ontvang, weet jy nooit wat jy gaan kry nie, want jy is nie meer in beheer nie. So as ek myself totally surrender, weet ek nie wat ek gaan kry nie. Maar wanneer ek dink ek moet 'n evangelis wees wat my stappe so ken en ek gaan so, dan gaan jy uit 'n godsdienstige religion basis uit, maar as ek gaan totaal al net in myself te gee en te sê, maar Abba, ek sal die hande en voete en ek sal die mond wees, praat u deur my in daai uur. Dis daar waar die wonderwerk gebeur, wat jou self, jou hare so sal terugplaas. Jy gaan sukkel vir 'n maand lang om het vorentoe weer te kry. Penorent, reguit opstaan, agtertoe. So ons leer by Matteus 'n paar dinge, hoor wat sê Matteus 9 vers 9 tot 10, en toe Yeshua daar vandaan verder gaan, sien hy 'n man met die naam van Matteus by tolhuis sit, en hy sê vir hom, volg my, en hy het opgestaan en hom gevolg. Matteus het Yeshua gevolg dadelijk na sy ontmoeting, maar hoor gaan gaan die volgende, hoor wat gebeur, hoe vinnig gebeur dit, en dis wat gebeur, wanneer ek en jy, so, as ek en jy Yeshua se hande en voete is, kan jy dieselfde verwag, en daarom leer Abba ons hierdie, vers 10 en 11, en terwyl hy in die huis aan tafel was, het daar baie tollenaars en sondaars saam met Yeshua en sy disippels aan tafel gegaan. En toe die fariseers dit sien, sê hulle vir sy disippels, waarom eet julle meester saam met die tollenaars en sondaars? Yeshua het 'n ontmoeting met Matteus, en direk daarna sit Yeshua saam met die klomp tollenaars en sondaars aan die tafel. Daar het iets gebeur na Matteus se ontmoeting, want die volgende oomblik sit Matteus se mense, die tollenaars en die sondaars saam met Yeshua aan tafel. Met ander woorde, Matteus het ook gedoen wat die Samaritaanse vrou gedoen het, wat by die put was. Toe Yeshua van sê, as jy van hierdie water drink, sal jy in ewigheid nooit weer dors kry nie. Toe sy agterkom, dit is Yeshua, toe gaan roep sy die hele dorp in Samaria. Net so, toe Yeshua van Matteus kyk, toe nooi die man dadelijk al sy vriende. Hy nooi allemaal om aan tafel te kom sit. En dis wat die disipel doen. Want as die tafel wat voorberei word, wat binnenkort gebeur, die disipel nooi allemaal. Want dis Abba se hart om aan tafel te kom sit. Matteus kon nie stil bly soos die blinde man. Die blinde man wat 'n ontmoeting ook gehad het met Yeshua nie, en sy story gaan vertel het vir almal nie. Dink gou daaroor. Het Matteus nie dalk ook die hart van Dorcas gehad nie? Want hy bring almal wat nog sondaars is, wat 'n verlosser nodig het, na tafel toe om saam met die koning van konings te eet. As ons by Matteus se strategie kan leer, kan elkeen van ons baie verlore skapies wen vir die koninkryk van Abba, want wat doen Matteus? Die vraag is, sal ons diensbaar wees soos Matteus? Sal ek en jy in Yeshua se oë so kyk en so brand van sy liefde in ons, dat ons na ander so sal gaan, dat ons sy hande en voete is, en wat hulle nooi om in die teenwoordigheid van ons koning te kom sit?
Matteus was bekwaam, want hy het vir Yeshua ontvang. Matteus was toegerus door die opbouwing van die lichaam van Yeshua, want hy was beskikbaar en hy was 'n diensknegt. Hy het homself beskikbaar gestel en hy was 'n diensknegt en hy was diensbaar, hy diensbaar gebly. Ons het vanoggend daarna gekyk. Matteus het geweier om 'n fariseer. Hy het geweier om 'n fariseer se siening aan te neem. Matteus 9 vers 11 sê, toe die fariseers sien, sê hulle vir sy disippels, waarom eet julle meester saam met die tollenaars en die sondaars? Met ander woorde, hoekom eet Yeshua, julle leermeester, saam met die tollenaars en die sondaars? Die jode, die fariseers het op daardie stadium geglo, jy moet heilig wees, jy moet afgesonder wees, jy kan nie tussen mense wees wat sondig nie. Die fariseers het gedink, jy word vuil en jy word ook 'n sondaar as jy meng met die sondaars. So die fariseers het vir hulle 'n heining gebou, 'n fens, 'n godsdienstige isolasie. Met ander woorde, ek is te heilig om met jou te praat. Nee, ons weet daai geestelike hoogmoed wat jou neusie so optrek. So 'n bietjie van 'n godsdienstige hoogmoed en jy kry dit vandag nog in die kerk. En hierdie filosofie is gebaseer op jou dade en is van, solank ek nie aan iets raak wat met iemand praat of met iemand praat wat vuil is en vol sondes is nie. Want ek vas 3 keer 'n week, ek doen dit en ek doen dit. Nee. Baie belangrik, die enigste rede hoekom ek en jy skoon kan wees en Abba Vader kan nader en hand in hand intiem met hom in 'n verhouding kan stap, is as gevolg van die bloed van die lam, is nie ons werke nie. Nie omdat ons in kontak kom met sondaars nie. Die fariseers het geglo, as ek aan sonde raak, word ek sondig. Jy weet, as ek met mense gaan praat wat sondaars is, die fariseers staan buite waar Matteus 'n etereel vir Yeshua en sy verlore vriende en hierdie fariseers het baie te sê en skud net hulle koppe en sê, hoe kan Yeshua julle leermeester saam met hierdie sondaars eet? En sien, in daardie tyd, as jy saam met iemand gesit het en eet het, het jy nie net met hulle geassosieer nie, dit het ook beteken, jy keer hulle goed. Dis wat dit beteken as jy saam met iemand eet. Dit was vir die fariseers skandelik dat Yeshua saam met die sondaars gaan sit en eet het. En wat vir my amazing is, die seun van God, Yeshua, weet presies wat hulle dink ook. Hy weet wat hulle dink. Is dit nie moontlik in vandagse lewe dat ons ook so bietjie fariseer siening in ons het nie? Ons is so bietjie bang om tussen daardie mense wat gebroken is, daardie mense wat vuil is, wat regtig verarm is, om tussen hulle te kom nie? Ons is so bietjie bang om tussen die vuil, die sondaars te gaan sit en saam met hulle te gaan eet, is dit nie? En as ek en jy met enige fariseersiening in ons sit, is daar 2 redes daarvoor. En dit is namelijk nommer 1, dis 'n waninterpretasie van Abba Vader se woord. En 2, dis 'n misverstaan van wysheid. Want jy lees byvoorbeeld in 1 Johannes 2 vers 15 wat sê, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Johannes sê nie, moenie die mense van hierdie wêreld lief hê nie. Nee, hy sê, moenie die dinge van hierdie wêreld lief hê nie. Want aan wie behoort die mense? Wie het hy geskape? Abba se kinders. Inteendeel, Yeshua sê in Matteus 5 vers 44 tot 45, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hulle drieën op die regverdiges en nie onregverdiges. Dan sê Paulus ook in 1 Korintiërs 15 vers 33, moenie dwaal nie, slegte gesprekke bederf goeie sedes. Dis hierso waar ons hierdie teksvers totaal al gemis interpreteer het en waar ons sê goeie mense hang nie uit met slegte mense nie. Maar as jy die vers in konteks lees, dan verander alles. Paulus praat met mense wat argumenteer oor die opstanding
uit die dood. En daar is 'n groep mense wat sê, ag nee, wat moenie worry nie, vergeet daarvan, dit moenie saak, dit maak nie saak nie. En Paulus quoteer en hy sê vir hulle in 1 Korintiërs 15 vers 32, as ek in Efesië op menslike wyse, met wille diere geveg het, watter voorbeeld was dit vir my? As die dode nie opgewek word nie, laat ons dan eet en drink, want môre sterf ons. Paulus het nooit gesê, goeie mense hang nie uit met slegte mense nie, hy het dit nooit gesê nie. Inteendeel is ons nie allemaal mense wat slegte en verkeerde dinge doen nie, van tyd tot tyd nie. Het ons nou gearrive, omdat ons aanvaar is, omdat ons gered is deur die bloed van die lam, het ons nou gearrive? Nee, ons het laasweek gesien, ons arrive eers wanneer ons voor die koning staan by die wenpaal. So ons allemaal doen sonde. Yeshua sê nie, bly weg van sulke mense af nie. Yeshua sê echter in Handelinge 1 vers 8, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuienis wees in Jerusalem, sowel as Judea en Samaria, tot aan die uiterstes van die aarde. Matteus het nie die fariseer siening gevat om te dink, hy gaan hom nou, hy is nou gered, en julle vriende, bly julle weg nie. Nee. Ons het 'n opdrag in daarvan, wat doen ons daaromtrent? Matteus hy het iets daaromtrent gedoen, hy nooi allemaal wat nog in die wereld is, allemaal wat nog in die koninkryk van duister is, hy nooi hulle allemaal uit die koninkryk van duister is, na die koninkryk van lig toe. En wat daarvan ons nooi allemaal na ete met ons koning, ons bruidegom, wat ons binnenkort kom al. Wat daarvan ons nooi om en sê, maar koning Yeshua, elke een saam met wie ons te doen het, ons wil elke een nooi, ons wil hulle deel maak in die koninkryk, leer ons u weer. So prakties, wat hier gebeur is, en hoekom ek hierdie vertel, is, as jy hierdie Matteus 9 so bestudeer, en jy kyk wat in Matteus' lewe gebeur het, en jy kyk hoe Yeshua en wat hier gebeur het, dan sien ons, ek en jy was Matteus, ons was met besig met dinge in hierdie wêreld, en Yeshua, ons het 'n ontmoeting met Yeshua gehad, maar wat Matteus dadelik gedoen het is, toe hy Yeshua aanvaar, en alles oorgee, toe word sy hartsbegeerte nie sy eie hartsbegeerte nie, dit word sy hartsbegeerte is Abba's hartsbegeerte. En ek, dit staan nou nie so in die woord nie, maar ek dink daar was hierdie gesprek tussen Matteus en Yeshua, en ek dink Matteus was een van daardie 10 wat genesing gekom het en teruggedraai het na Yeshua toe gesê het, Yeshua, dankie dat u my kom haal het by die tolhuis, dankie dat u my gered het. Dankie dat u my koning is, ek is so lief vir u en het my hele lewe kom verander. Ek wil net vir u vra asseblief, koning Yeshua. Ek het boetie saam met week tot in die middernag gesit en drink het en my antwoorde opgehaat het. Yeshua, ek het sissies wat rarig geryp is en wat seer het en wat gebroken is daar buite. Yeshua, ek weet nie om hierdie mense te nooi nie. Yeshua, ek het rarig mense wat deur geweldige, moeilike, finansiële goeders gaan. Yeshua, ek het mense, want ek was so diep in hierdie wêreld, ek weet waar die mense sit, ek weet, want ek was daar, en ek het saam met hulle gesit, en ons het 'n bespotting gemaak, tot in die vroeë oggendure. Yeshua, ek weet, daar is baie mense wat vra het, gaan u omgee, as ek hulle nooi na feesmaal toe? En ek dink Yeshua se woorde was, bring hulle my kind. En wat as ek en jy net vandag vir Yeshua sê, Yeshua, ons was so diep in hierdie wêreld, en ons was so gebroken, en ons het soveel mense opgedoen, ons het rarig was verlore, en jy is bezig om ons die waarheid te leer, want jy is die waarheid, Yeshua, jy het my hele lewe kom verander, maar ek het nodig dat mense hierdie waarheid kom dien, sal het okay wees met jy, as ons een banket hou, en hulle net nooi, en jy hulle bederf in die teenwoordigheid? En jy weet hoe ek hierdie bestudeer, besef ek maar, maybe doen ons alles verkeerd, as ons wil evangelisasie doen as 'n godsdienstige, miskien moet ons hulle net nooi na etes toe. Hy etes saam met Yeshua.
hy eet saam met Yeshua en vertrou dat Yeshua sal opdaag en hulle raak en dat Yeshua hulle sal bedien. Miskien moet ons hele mind shift change en net sê, Abba, ek gaan hierdie banket bedoel op my onkostes, ek gaan hierdie ding reel, of ek sal met houtkruis praat, ons gaan hierdie banket reel, ons gaan gebroken mense in hierdie omgeving, ons gaan hulle nooi oor ons, want ek was net so gebroken, ek was net so seer, ons gaan een feestmaal hou, Yeshua, solank u opdaag en hulle sal bedien, soos wat u my bedien het. Wat dink jy sal ons koning doen? Hy sal opdaag. Want sy hart is die gebrokenis en die wat seer is. Dis sy hart. Mag Abba ons leer, mag ons leer oor hierdie evangelisasie en mag ons so saam met ons stap. Ons leer by Matteus, ons leer verskeie dinge in die woord en miskien jaag ons na sekere stappe en sekere goeders. Matteus doen het so eenvoudig. Hy is 'n eenvoudige ou en ek kom agter ek ook eintlik. Ek is baie eenvoudig. Al wat ek besef is dat ander het nodig to come into his presence. Dis al wat ons hoef te doen. En dalk dink jy maar, Jesus, ek probeer al so lank met my familie hierdie ding doen. Ek het nou vroeër het ek 'n gesprek gehad. Toe sê ek, maar kom ons reël iets vir oor 2 weke Shabbat en ons doen hierdie ding. En dadelik, en ek weet hoe dit werk, want so in ons familie ook, as sekere familielede by ons kom, dan is ons so bang om ons Shabbat te doen, juis, nooi hulle in die Shabbat, en dat hulle Abba se liefde kan ervaar, dis sy rustdag, jy weet wat het sy Shabbat vir jou begin beteken, daardie vrede wat jy ervaar, hoekom wil ek dit vir my boetie en my sissie gee nie, kom ons nooi hulle in Shabbat, en kom ons leer hulle die liefde, van 'n papa wat opstaan en sy vrou en sy kinders bless, hulle bless en hulle bid. En as Abba ons lei om voete te was, en was ons voete. En jy sien, ons partykeer isoleer ons onsself soos 'n fariseer siening, dat ons kom nie by dit uit nie. Miskien moet ons eenmal 'n maand, ons kan dit ons evangelisasie Vrydag aand noem, en ons nooi almal, wat nie eers weet van die Shabbat nie, ons nooi hulle om gratis ete te kom hê by die kerk. Ete saam met Yeshua. Dis al wat ons dit noem. Dis al wat ons dit noem. Ete saam met Yeshua. En ons bedien het. En Yeshua sal opdaag, hy sal met hulle praat. Dis wat ek by Matteus leer. En dis wat die woord ons leer. As Yeshua in ons lewe is, sal hy ons kom verander. Hy sal vir ons die hart gee van Abba Vader. En dit is vir daardie gebrokenis daar buite. Ons hoef nie hierdie graad te hê nie. Ons hoef nie hierdie papier dokumente te hê en goeder so te kan opnoem nie. Ons hoef nie dit te hê nie. Yeshua gebruik eenvoudige persone en hulle het net 'n behoefte gehad vir mense en as ons 'n behoefte het soos wat Abba het vir mense vir gebrokenis en seer is, sal hy my en jou toerus en hy sal ons gebruik. Kom ons raak so stil en bid ons saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir u liefde. Dankie vir die goedheid, Abba, ek het u so lief en net om so saam met boeties en sissies hier te kan sit in die teenwoordigheid en net te kan leer oor Matteus wat net die hart gehad het om dadelik te verander en dadelik net daardie hart vir mense. En dis wat die evangelis is 'n hart vir mense. Ek dink aan daardie vrou wat voor Yeshua neergegooi is wat egbreek gepleeg het. Ek dink op daardie dag meer as dalk waar daai vrou se hart gebroken was Yeshua se hart gebroken. Eerstens omdat sy so blind is en tweedens omdat hulle haar so behandel. En dis u kind, Abba. Dis u kind. Ek wil bid, Abba, dat die oogskille van ons sal afval en dat ons diensbaar sal wees in u koninkryk. Abba, ons eer u. Abba, ons loof en ons prys u, Vader. En ek wil vandag vra, soos Matteus, rig my op. Rig my op as 'n persoon wat uitgaan en tafels ekstra sal laat bysit by daardie feesmaal, want binnekort blaas die shofar.
Ek wil hulle almal nooi. My familie, my, die wat ver van die af is, die wat verdwaal het, elke persoon, ek wil uitgaan en hulle nooi, want daar is binnenkort een feestmaal. En ek kan hoor, die shofar gaan binnenkort blaas. En in die laaste uur, met die laaste paar, of soos ek nou die dag gehoor het, ons moet nie wacht vir die horlosieglas om uit te loop nie. Hy het klaar uitgeloop. Hy het klaar uitgeloop. Die shofar gaan nou blaas. En daarom wil ek vraag, Abba, use me, Lord, want ek weet, het is u hart vir daardie gebroken is om terug te kom. En dankie vir die tyd, ek kan net dink hoe dit was, jy sê vir Noag, gaan bou die ark, 120 jaar, gee die tydperk van genade, en toe sê vir Moos, vir Noag, gaan klim binnen in die ark, en maak die deur toe. Gaan klim in die ark. En Abba, hoe dit moet wees, want hierdie volk, die wêreld het net so korrup geraak. En ek dink aan die woorde in Genesis 6, waar jy sê, jy het spyt gekry dat hierdie mens gemaak. En nou was ek kyk hoe korrup hierdie wêreld is, en hoe Satan hierdie mense verlei, wil ek bid, Abba, dat jy ons sal toerus, dat jy ons sal bemagtig, en dat ons net jy hart en die liefde sal skyn, en dat mense in ons oë sal kyk en jy raak sien, en dat hulle hele lewe sal verander. En dat hulle op die laaste oomblik sal besluit om aan te sit en na die tafel om te kom, net in die teenwoordigheid van ons koning. Gebruik ons krachtiglik. Dankie Vader. Dankie vir die goedheid, ons loof en ons prysie. Ek bid het alles in Yeshua Messias se naam, die seun van Jotewawe. Amen.